Welkom by nog 'n episode van Bioskoop. Ek is Johan Jansen van Vuren en die week kuier ons by die nuwe film Uitvlug. Nou Uitvlug is die storie van 'n bouerende middelklas vrou wat na 'n groot misstap in haar lewe alles verloor het wat vir haar saak gemaak het. In die proses vind sy werk by 'n plaaskoolkie met die naam Uitvlug. In die proses van haar ontdekking van haarself en liefde vind sy die ware uitvlug waarna sy so lank op soek was. Kom ons gaan kuier op die rooi tapijt. Bertha is gesogte aktrise in die vermaaklikheidsbedryf. Waarna sien jy die meeste uit vanaand vir die film Uitvlug? Ek sien uit na 'n wonderlike storie. Ek dink dit gaan 'n pragtige verhaal wees. Uitvlug se naam, die naam sê dit alles. So ek is opgewonde om nog een van Regard se films te sien. Ek hou van sy films. So ja, ek sien uit daarna. Won, jy het die tema lied geskryf vir Uitvlug, bou aan liefde. Was dit moeilik geweest of 'n uitdaging geweest om vir so 'n groot film soos Uitvlug 'n tema lied te skryf? Ek het 'n paar liedjies geskryf in die verlede wat in my tema liedjies was van musiek blyspele, films, reekse. So dit was van ongelooflik om weer die kans te kon kry. En ag, dit is 'n ongelooflike voorreg. Dit is Regard van 'n Bergfilm. En dit was so wonderlik, hulle vir ons die rawe weergawe van die film gestuur en toe kyk ons dit. En ja, sy het die lirieke geskryf van die lied en ek die musiek en die temas was so mooi uitgebeeld in die film. Ek dink dit het ons so mooi gelei om die spesifieke liedjie te kon skryf. Margo, jy vertolk die rol van Hetta, wat 'n staatmaker is by die onderwysdepartement. Hoe is dit om 'n rol soos Hetta te vertolk in 'n fliek soos Uitvlug, wat 'n absolute passie vir kinders het? Weet jy, ek het 'n absolute passie vir kinders. So ek het verstaan waar die warmte en die omgee van daai onderwysers vandaan kom. En as jy een van daai kinders in die oë gekyk het, dan kan jy nie anders as om hulle almal te wil omhels en hulle te druk en vir hulle liefde te gee nie. En dit is vir my een van die, daar's baie boodskappe in hierdie film. Dit is een van die hoofboodskappe, is liefde, liefde, liefde. Maak nie saak wat die vraag is nie, die antwoord is liefde. Lika, in samenwerking met die Cassie Media het jy opleiding verskaf aan die plaaslike jeug wat betrokke wou geraak het by die rolprentvervaardiging. Hoe is dit om te sien hoe hierdie jeug deur die rolprent ontwikkel? Wow, dankie vir daai vraag. Ons het twee jong ouetjies gehad wat op Uitvlug gewerk het. Juliet Moale en Eugene Hendricks. Eugene is van Oudtshoorn en Julius is van Plettenberg Bay. Small towns. Nog nie regtig enige ervaring op groot movie stelle nie. En hulle het baie geleer. Hulle het seker baie geskrik. en ek is bly om te sê hulle vorder in hulle loopbane. Julius is op die oomblik in die Kaap en hy doen commercials, hy doen groot movies. Dis regtig amazing om dit te sien gebeur. Gio, jy het die tema musiek geskryf vir Uitvlug. Waarna kan ons te wag te wees? Weet jy, ons het besluit om bietjie uit die stereotype genre uit te breek van hierdie tipe film en 'n bietjie gegaan Latyns-Amerikaanse inslag gevat met 'n klassieke gitaar en orkes en so 'n bietjie 'n Spaanse gevoel ingebring. Snaaks genoeg kom mense dit nie eens agter nie. Dit pas so goed by die film dat dit voel dit moet so wees. Dit is die regte ding om te doen. Saskia, as vervaardiger van Uitvlug, wat is jou droom vir die film? Ek hoop dat soveel mense dit kan sien, want die boodskap van die film is so van toepassing tot ons almal en ek dink vooral vir 'n ouer generasie, is dit net regtig waar iets wat tot almal kan spreek. So ek hoop baie mense die film kan gaan sien en iets kan huis toe vat en die goeie boodskap wat Regard en Clara in hierdie storie ingesit het, dat hulle dit kan huis toe neem saam met hulle. Flokkie, jy het al vir meer as 30 jaar 'n loopbaan in die vermaaklikheidsbedryf en dan meer in besonder in die filmindustrie. Hoekom 'n film soos Uitvlug? Die plaaslike filmbedryf is 'n nuwe ding vir my. Kyk, my ondervinding eintlik in die 80er jare was SAIK soos Bani Benato en Mantis Project en Westgate en ek dink goed wat julle nog nooit eens van gehoor het nie. Wat 'n fantastiese leerskool was en daarna het my loopbaan is eintlik dan internasionale films. En die lewensgenot wat ek gehad het die laaste paar jaar om plaaslik te belê en dan vir my die cherry on top is natuurlik om weer met Regard te werk. Ek het met hom gewerk as akteur in die 80er jare en die 90s en die vroeë 2000s. So dit was my so special en vir my wat special is ek glo regtig dat dit is die begin vir ons van 'n lang partnership. Ek hoop en ek sien baie uit na hierdie as die begin van die journey van ons saam.
Jill, jy vertolk die rol van San in Uitvlug. Hoe is het om 'n moederfiguur in 'n film soos Uitvlug te speel? Wow. Jy weet, San is 'n baie sterk vrou. En het was nie swaar om 'n moederfiguur vir daardie kinders te wees. Hulle was te dierbaar en so oulik. En hulle het soveel talent. Ek dink hulle gaan regtig die kykers verbaas. Maar, I've got lots in common with San. Ek was ook op 'n tyd onderwyseres. En, maar wat ek hou van San se karakter is dat sy daar opgegroeid het. En, maar sy gaan weg. Sy maak iets van haarself en sy kom terug om terug te ploeg in haar gemeenskap. Dis belangrik. That's why I love San. You know, she's a selfless person. Clara, waaroor gaan Uitvlug? Uitvlug gaan oor 'n gemeenskap, maar dit gaan oor 'n onderwyseres wat daar aankom. Sy kom in Florida daaraan. Sy dink dit is waar sy die res van haar lewe gaan spandeer in isolasie. Jy weet, en sy sien nie verder nie. En dan deur die liefde van die kinders en net daai beautiful landskap verander haar hele lewe in 'n lewe van hoop. Jy vertolk ook die rol van Anna in die film. Jy het ook self geskryf aan die film. Hoe is het om in die eie film 'n rol te speel? Dit het sy dae gehad, maar dit was eintlik lekker want ek dink ons hardste werk was met die draaiboek. Daar het ons baie gestoei en stil geraak en bietjie rumoer, maar aan die einde van die dag toe dit by die skiet kom was ons redelik gemaklik. Ja, redelik gemaklik. Want hy is 'n fantastiese regisseur. Ek bedoel, dankie liefie. Ja, ek moes dit vir hom sê na die tyd. Yes, ek sal weer saam met jou werk. Clara, waar kom die konsep vir die film vandaan? Die skool se naam is Uitvlug. Ek het 5 jaar op skool gegee en toe ek vir hom 'n bietjie van die skool vertel en van waar ek vandaan kom, toe sê hy vir my: "Jesus, dit klink soos 'n fliek." So dit is waar dit vandaan kom. Ek dink die titel Uitvlug het my aangegryp. Daar's iets aan die naam Uitvlug. 'N Skooltjie met die naam Uitvlug in die middel van nêrens tussen berge waar daar nie mense kom nie, met 'n klomp kindertjies wat struggle in 'n gemeenskap waar daar soveel seer en leed is en struggle oor geld want die regering subsidieer nie die goed ordentlik nie. Daar's nie onderrig infrastruktuur nie en die skooltjie se naam is Uitvlug. Daar was my so ironie daaraan dat as 'n mens dit reg hanteer kan jy daar 'n liefdesverhaal skryf wat elke moeder hart sal roer. Ek het nou nog hoendervleis nadat ek Uitvlug gesien het. 'N Fantastiese film. Verseker jy moet dit werd om jou kaartjie te koop en na jou naaste teater toe gaan. Dit was nog 'n episode vir Bioskoop. Ek is Johan Jansen van Vieren. Tot volgende keer.